Die volgende program bevat inlichting rondom medische kwesties en moet nie as 'n alternatief tot advies van jou dokter of professionele gezondheidswerker beskou word nie. Een oggend, dink ek was by die Bybelgroep en daar was 'n ander dame ook. En sy sê haar vriendin gaan haar voet verloor. My son Skyped me the one day. He's, Mom, I think daddy's having a heart attack, but he's refusing to go to the hospital. Ek sê, maar Cindy, van wie praat jy? Toe sê sy, Marlene. Toe sê ek, nee, maar het kan nie wees nie. So I said to him, if you do not go to the hospital and you die, I will never forgive you ever, ever, ever. So you will die knowing that I will never forgive you. Ontdek die aangrypende stories van gewone Suid-Afrikaners wie se lewens verander is deur ernstige mediese uitdagings. Gelukkig weet jy ook, dit gaan verby. Hoor hoe hulle die krag moet soek om aan te hou veg. Absolutely, I still don't believe that I was lying in bed with open heart. Wie hulle ondersteun deur die moeilikste tye. Ons het op daai punt besef ons kort hulp. En leer hoe belangrik dit is om vroegtydig na jou eie gesondheid te kyk. Tipe 2 diabetes is 'n siekte wat jaarliks plus minus 4,8 miljoen lewens wêreldwyd opeis. In die meeste gevalle is dit behandelbaar of selfs voorkombaar. Maar indien dit nagelaat word of swak bestuur word, kan dit 'n dodelike siekte wees. Dit is as jong polisiebeampte wat Ulmar Pieker gekonfronteer was met die diagnose van diabetes. I'm Stephanie Picker. I live in Durbanville and I'm Ilma's wife. He was in the police force. My brother was in the police force at the time and I met him through my brother. He always tells everyone we met on Cape Town Station because my brother was leaving to the police force and the family went to say goodbye and that's where I met him for the first time. He was a very outgoing, you know, play hard, work hard. People love him, he's that type of personality, always joking, happy guy. Reeds in haar jong getroude lewe het Marlene van Balen die simptome van tipe 2 diabetes ontwikkel. Dit was net die begin van 'n baie lang en moeisame reis met hierdie siekte. Ek en sy se jare het mekaar uit. So ons was baie geheg aan mekaar gewees. Sy het probeer die ma-rol vertolk. Besorg oor my en die jonger boetie. Sy's 'n dapper mens. Borrelend. Vriendelik. Sy is 'n omgee mens. Sy het ballet gedoen tot op 'n hoë, baie hoë ouderdom. Jy weet, sy kon nie stil sit nie. Daai go-getter gees was die hele tyd daar by haar gewees. Weet, ek moet iets vermag, ek moet iets bereik. So ja, dit is hoe ek haar onthou. Baie aangename mens. Maar baie hardkoppig ook. Sy weet dit. Ek was baie kwaai met haar gewees as sy siek is en so. Maar sy net haar pille drink of so. Sy sê, nee, gaan dit nou drink. En sê ek, nee, maar nie, jy moet dit nou drink, nou nie later nie. About 30 years ago, he lost a lot of weight and was thirsty all the time. He lost about 16 kilos in 2 months. And then we were worried and he went to the GP and the GP tested him. He said it's typical diabetic signs and he was positive for diabetes. Die simptome wat sy ervaar het in die begin was die prikkelgevoel in die vingers in die tone en wat wel noemenswaardig was is dat sy het begin gou moeg raak. En vir 'n fikse persoon wat kort asem raak en moeg raak, ek dink dit het die rooi lig geflikker daar. En op grond daarvan is sy toe na dokter Restron toe. Weens die uitgebreide komplikasies van hul siekte was Marlene en Ulmar gereeld in en uit die hospitaal. En dit is hier waar my pad met hulle gekruis het. Marlene van Balen is tans 57. Sy is 'n pasiënt by my praktyk van 1996 af. Marlene het 'n oorsaak vir haar diabetes. Sy het Cushing se siekte, so sy het 'n gewas in haar midbrein gehad wat te veel steroïde maak en dit het vir haar diabetes en hoë bloeddruk gegee. Sy het gevoel dit was soos 'n doodsvonnis wat oor haar uitgespreek word. Haar man het geboer en sy was betrokke by die boerdery gewees, so as 'n sterk vrou was dit 'n skok vir haar gewees. Alhoewel sy het opgestaan, terugbeklei en sy het voortgegaan met 'n normale lewe vir 27 jaar plus.
Die Cushing's is geopereerd en haar steroïdvlakke het genormaliseerd. Suiker het aanvankelijk baie goed gecorrigeerd, maar ongelukkig het Marlene nooit naar haar suiker optimaal gekyk nie. We were driving home one day and he was driving like this. And I said, what's wrong with you? And then he said, oh no, I've got such chest pain. And I said to him, let's just go up here to Panorama and get an ECG. Omar is reeds ook vir 'n geruime tydperk bekend met diabetes. They diagnosed, I think, 3 arteries blocked. Omar het ander komorbiditeite, soos hoë bloeddruk, hoë cholesterol. He'd obviously been having little pains, but not saying anything, because there's no ways you can have like 3 blocked arteries and not have any symptoms. He went for the bypass surgery and it went well, and then he was referred to Dr. Tron. Ten spyte daarvan, selfs nou nog, het hy 'n ongunstige lewenstyl wat betref rook en fisiese aktiwiteit. Dit kan ook so net wat die 6 jaar terug wees. En ek was verbaas een oggend. Dink ek was by die Bybelgroep en daar was 'n ander dame ook. En sy sê haar vriendin gaan haar voet verloor. When I was in Abu Dhabi, my son Skyped me the one day. He's mom, daddy, I think daddy's having a heart attack, but he's refusing to go to the hospital. Marlene en haar oorlede man Hentie, hulle was baie lief vir stap gewees en hulle het op die plaas gaan stap en sy het haar voet gestamp of gesny. So I said, what do you mean you think he's having a heart attack? No, he's sweating and he's got chest pain and I want to phone the ambulance but he's refusing. Ek sê, maar Cindy, van wie praat jy? Toe sê sy Marlene. Toe sê ek, nee, maar dit kan nie wees nie. En daarvandaan het sy dit by die huis self probeer behandel. Do you have chest pain yet? But I can see sweating is not well. So I said, what's going on? No, I've just got this bit. There's no bit of chest pain when you've had quadruple bypass and a stent. Ja, dit het net vererger. Dit glad nie beter geraak nie. Soveel so dat sy toe terug is dokter toe om te sê dat die wond glad nie genees nie. Sy het septus ontwikkel in die voet. Dit kan nie wees nie. Ek was geskok. Ek het gehuil. So I said to him, if you do not go to the hospital and you die, I will never forgive you ever, ever, ever. So you will die knowing that I will never forgive you. Wat lê voor? Ek weet nie. So now he got to the point where they're gonna cut off his leg, and this was his worst night. Ek is Marlene van Balen. Ek is 57 jaar oud en ek is 'n afgetrede pensionaris. My man het op Koffinia geboer en ons het baie lekker gelewe op die plaas. Na enige plek waar ek gevra het, ek wil graag sien, het hy my geneem. So ek is net dankbaar ek kon al die plekke sien voor ek begin blind geraak het. My naam is Ilma Pieker. Ek is 63 jaar oud en ek is 'n pensionaris. Ek het geleidelik by die werk meer water gedrink as gewoonlik. Ek het gedink maar dit is gesond vir my om water te drink want ek begin nou gewig verloor. Net skielik toe begin my voete en my hande prikkel en ek het verskriklik dors gebly. Totdat iemand by die werk gesê maar luister maar gaan dokter toe en hy het seker toets. En ek is na dokter Restron toe en hy het vir my gediagnoseer met diabetes. My suiker was so hoog geweest dat hulle nie eintlik 'n glucose tolerance test op my kan uitvoer. Ek het gedog my lewe is verby want ek het gehoor suiker siekte is 'n doodvonnis. Ek het dadelik besef ek het 'n doodvonnis geteken en ek moet my reg ruk en reg eet. Maar ek was baie lief om altyd sjokolades te eet en gaskoeldranke te drink. Ek was 'n speler in die polisie geweest. So dit was 'n kwessie van takeaways eet terwyl jy ry, stres, oorgewig, min aktiwiteit en rook. By een voet het net begin swel en seer begin raak. Ek onthou een ou Kersdag
Ek het gaan 'n bietjie inkopies doen. Toe het ek 'n koppie koffie en 'n toebroodjie gaan eet by die restaurant. En toe ek besig was om te eet, toe voel ek maar ek kry 'n swembrand. En ek was te bang om na 'n dokter toe te gaan. Ek self het dit behandel. Hy het reg gekom en dan raak hy weer bietjie septies. Toe ek buite kom, toe staan ek by die muur. Ek kan nie mooi asemhaal nie. Toe ontken ek te sê nie, want dit is swembrand. Wel wetende. Dis 'n episode. Ek was toegelaat by Durbanville Hospitaal in die ICU. Toe kry ek septisemia. Ek ry al die pad huis toe. So op die voorwerk en ek toet vir my sien om op te maak. En vra my wat sê dit. Ek sê nie, is nie bietjie swembrand, dit is fine. Toe bel hy my vrou. I said, phone the ambulance right now and you get that ambulance to fetch him. And he was having a heart attack. Ek het geteken vir 'n amputasie want hy het vir my gesê dis al wat nou gaan help. Oukeis aand, dis die ander kardioloog wat my gesien het. Toe sê vir my, jy het omtrent 'n uur of minder voordat hy hartspier doodgaan. Ek het gedink, hoekom moet my? Ek werk dan en nou moet ek 'n been verloor. Dit is ongelukkig en ek langer as 'n uur gevat. En hy hartspier is nou dood. Tipe 2 diabetes is ongelukkig steeds 'n siekte wat mense nie ernstig opneem nie. Ek het met Dr. Zain Stevens, 'n endokrinoloog van Kaapstad, gesels om enkele van die wanopvattinge rondom hierdie siekte uit te klaar. Zain, as ek nou op ouderdom 50 nog nie diabetes het nie, gaan ek dit nooit kry nie? Nee, absoluut nie. Soos ons ouer raak, raak dit eintlik meer moontlik dat 'n mens tipe 2 diabetes sou ontwikkel. Ons het altyd gesê dat ouderdom die grootste risikofaktor daarvoor was. Natuurlik sien ons jonger en jonger mense deesdae, soos ons die parallelle pandemie van obesiteit ook mee sit op die stadium. So ons sien dit in jong mense, maar absoluut ons sien dit ook in ouer mense. So mense dink jy moet simptome hê as jou suiker hoog is. Is dit so? Dis eers as die suikers regtig waar baie hoog raak dat jy eintlik simptome, die tipiese simptome wat mense ken van baie urine passeer, baie dors voel en gewigsverlies mee sou voordoen. Maar in die beginstadium kan dit absoluut asymptomaties wees. So wanneer jou suiker begin hoog meet, was jy eintlik al lankal siek? Baie keer teen die tyd wat ons 'n pasiënt diagnoseer met suikersiekte, loop hulle al met abnormale hoë suiker vir 7 of 8 jaar voor die tyd. En ongelukkig in daai tyd is 'n mens al klaar besig om skade te veroorsaak aan die bloedvate en dan kan 'n persoon eintlik toegelaat word met 'n komplikasie van hulle suikersiekte sonder hulle eers geweet het dat die kondisie onderliggend teenwoordig was. So dit gaan nie net oor die beheer van suiker nie, dit gaan ook oor die beheer van ander faktore. Absoluut, absoluut. So ek dink as ons goeie suikerbeheer, goeie cholesterolbeheer en goeie bloeddrukbeheer saam met 'n gesonde lewenstyl kan handhaaf, is dit wat ons moet doen om die komplikasies te vermy. Ek het nooit besef ek gaan my been verloor nie. Dit het nooit by my opgedag nie. Hy was vriende by my en die middag het ons gesels en die volgende oomblik toe ek my kop oplig, dis alles te pikgiet swart voor my. Ek het 'n klein skrapmerkie op my voet gehad. Dr. Tron het verduidelik hoekom hy lank vat om te herstel. Ek moet toevoer en so aan. En hulle het met my deurgejaag na oogspesialis toe. Hulle het vir my gesê ek moet dadelik deurkom Cape Gate Hospitaal toe. Toe het 'n aanneming ontwikkel, sommer uit die blou uit. Toe sê Stephanie vir my, maar luister, gaan na die wondsuster toe, daar is een in Durbanville. Toe het dokter hulle vasgestel, ek het 'n massiewe beroerte gehad. Ek het baie bloeding op die brein gehad en ek was verlam en ek was blind. Toe gaan ek die dag weer en sy haal toe die dressings af. En sy het toe die dressings teruggesê en wat net sy sê, kan jy nie help nie. Jy moet nou dadelik hospitaal toe gaan en sê hulle met jou dokter roep. Toe weet ek ook hier is probleme. En ek het daar gelê in daai bed en ek het net vir die Here gevra, Here, asseblief, my hele lewe is in U hande. Ek boek in en toe sê die chirurg, ek gaan probeer
kijken of hij een aard kan krijgen op mijn linkerbeen. En als hij dit niet krijgt, nie, moet ik mijn been afzetten. He used to say, I will never let them cut off a leg. And I used to say, what are you going to do if it's gangrenous? And he says, I'll drag it behind me, but they're not taking my leg. So his worst nightmare had come true. Na die cardiovasculaire incident was die bloedvloei acuut meer ingekort van die been. En het die been begin gangreen ontwikkel. En ons moest vir hom sê, as ons nie die been laat amputeer nie, gaan hy nie oorleef nie. Ek het gevrees vir my lewe, want ek weet, dit kan nou die laaste keer wees wat ek nou na die theater ingaan. Ek is terug na dokter Ristron toe. Toe sê hy vir my, Marlene, ons moet begin te praat, want lyk my jou niere is besig om in te gee. Type 2 diabetes is die algemeenste oorsaak in Suid-Afrika vir mense om op dialyse te eindig. So ek gaan nou vir dialyse 3 keer 'n week. Ek doen wonderlik met die dialyse, ek moet dit sê. Maar toe begin ek septes op te tel. My hand het begin swaar trek en my voet het begin swaar trek. Die angst was so hoog dat die dokter my medikasie gee om te kalmeer. Ek het geglo ek sal doodgaan aan die narkose. En dokter het vir my gesê, die septisemie is baie, baie erg. Ek gaan iets verloor, 'n lidmaat of iets van my. Ek gaan nie theater en dokter net my hand vasthou. Ek is theater toe, en toe ek theater toe is, dit lief my 3 ander tone afgesit. En toe ek uitkom, toe die verpleegster, sy het my hand vasthou en toe ek nou begin wakker word. Toe sê ek vir haar, wat sê die dokter? En sy het gehuil. En ek het gehuil. En die dokter sê ek, ek kry nie haar nie. 10 dae na ek die tone verloor het, het ek 'n hartstilstand gehad in die hospitaal self. En hulle het vir my hartskokke gedoen en ek het bygekom. Ek het vir 9 weke lank in die hospitaal gelê en deur my kop het baie dinge gemaal. Ek het my been afgesit onder die knie. As ek vandag 3 maande op ouderdom 54 diagnoseer met of prostaatkanker of diabetes of HIV, dan gaan die reaksie van al 3 verskillend wees. Die HIV pasiënt gaan huis toe gaan en gaan deur sy familie waarskynlik eenkant gestoot word. Die prostaatkanker pasiënt gaan huis toe gaan, die familie gaan in beroering wees, hulle gaan hom ondersteun, en die diabetes gaan by die huis kom en vir die vrou sê, maar dokter sê my suiker is 'n bietjie hoog en hy gaan net aangaan. Die werklikheid is dat 6 jaar van nou af is die grootste kans dat die diabetes weens komplikasies mag dood wees. Die een wat die langste gaan oorleef as hy sy medikasie gebruik is die HIV pasiënt. En die prostaatkanker pasiënt, as hy vroeg genoeg gediagnoseer word, regte behandeling kry, gaan ook 'n normale lewensverwagting hê. Maar die een wat die minste gaan reageer op dit wat ek sê is die diabetes. En hy is waarskynlik die een wat die ernstigste siekte en komplikasies en verloop gaan hê. Waar dis 19 is amper so hoog dat ek jou weer in die hospitaal moet sit. Like other people, he also didn't realize what effect it's going to have on his body long term. Diabetes, I've got a little bit of diabetes. There's no such thing as a little bit of diabetes. Either you have it or you don't. And if you have it, you need to make sure that your sugar stays low. Die laaste keer wat jy by my was, was jou suiker nie goed gekontroleer nie. Ja. Ons het 'n HbA1c gehad wat jou wat te hoog was en ons het toe jou medikasie aangepas. En hoe gaan dit vandat ons dit aangepas het? Dit is nie heel wat beter nie. Het jy episodes wat jou suiker te laag val? Nee, glad nie. Ok, en as jy sê dit bly hoog, hoe hoog is hoog nou? Ons is tussen 17 en 22 jaar rondom 6 na hier is. En waarvoor mik jy? So hoog as moontlik.
even if Ilma changes his ways now, even at this late stage, if he controls his diabetes, takes his medication, keeps his sugar low, does a little bit of exercise, he has a good option of not losing his other leg. En met jou leven speel nie. Net een leven. En as jy dink ek is nog jonk en ek kan nog aangaan en ek kan 3 of 4 ure in nacht slaap en is weer aan die gang en my stressvlakke is hoog, zodra ik hier klaar is, zal ik nou veranderen. Zodra je raakt nooit uit dat punt niet. Je blijft in zo'n situatie totdat je beseft maar hier is moeilijkheid. Die 17e oktober, toen sterf mijn man af. En dat was voor mij vreselijk erg. Ik had gedacht, waarom toe nou? Ik is dankbaar voor die mensen wat naar mij gekeken het. My broer, hy het in Hermanus daai tyd gebly en hy het terug Kaap toe getrek en hy het vir my gesê, hy kom pas nou vir my en op. Jo, sy het nie persoonlike doelwitte wat sy op hierdie stadium kan stel nie. Sy is nie mobiel nie, sy het nie visie nie. Wat lê voor? Ek weet nie. Ja, ik weet het niet. Om blind te worden is die ergste, want je kan niet zien, het is donker voor jou. Wat je gewoond was om alles zelf te doen, nou is je afhankelijk van mensen. Ik wens ik kon het oorgehad het, om mijn leven te veranderen, maar dan kan het niet terugkrijgen. Nie. So, vandaag is ik spijt daarover. Mijn toekomst is kort. Ik ga niet op 70 afsterven, 80 afsterven, nee, 63. Ik heb een kleintje en hij is 4 jaar uit. Ik kan niet samen met hem gaan rondhardlopen. Mijn hele leven is mijn familie, vooral mijn kleinkind.